Maandag 26 juni lees ek vir ons uit Hebreërs 3 vers 7 tot 9. Luister daarom na wat die Heilige Gees sê. Vandag as julle sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie, soos julle voorvaders toe hulle in opstand gekom het teen my in die woestyn en my op die proef gestel het. Hoe is die Here vandag besig om met ons te praat en hoe onderskei ons wat hy vir ons wil sê en eintlik dan die baie praktiese vraag, hoe is ons besig om vandag daarop te reageer? In die komende week gaan ons tekstgedeeltes uit die boek van Hebreërs lees. Dis 'n brief wat geskryf is aan gelowiges. En ons gaan onder andere oor hierdie vraag nadink. In ons kerk en ons kategese het ons geleer dat God hom op twee maniere aan ons openbaar het. Die hervormer Johannes Calvin het gesê dat daar geen nasie so barbaars of ver kan wees dat hulle nie op 'n manier 'n bewussyn van 'n godheid het nie. So deur sy algemene openbaring is God vandag oral en by almal en kan daardeur tot mense nader. Maar God het ook gekies om hom op 'n besondere manier in die gestalte van Christus as mens tot ons te openbaar en tot ons te nader, sodat ons juist daardeur op 'n dieper en meer persoonlike vlak tot God kan nader. Die Heilige Gees, wat niks anders as die Gees van Christus is, speel hierin 'n belangrike rol, omdat dit heeltyd ons troos en ons leer en ons lei en ons oortuig en ons vorm. Hoe is die Here besig? Nie net om op 'n algemene manier nie, maar op hierdie besondere manier met jou te praat. Hoe is dit besig om ons eie hardkoppigheid uit te daag? Soos die Israeliete eens in die woestyn gedoen het, is dit vir ons baie maklik om die goed waar ons ongemaklik voel te ignoreer. Mag ons opnuut ontdek hoe die Here deur ons ongemak breek en deur ons opstandigheid breek en om in ons vrede te kan bring wat aan hierdie dag 'n nuwe betekenis gee. Kom ons bid saam. O Here, bewaar my vandag van die lafhartigheid wat ek nie wil waag om nuwe waarhede te ondersoek nie. Here, bewaar my van die luiheid wat tevrede is met die halwe waarhede. O Here, bewaar my van die verwaandheid wat dink ek ken al die antwoorde. Here, wees vandag my skild teen dwaasheid. Amen.